Hallo almal, baie welkom by One and Only You Edutainment met Ella. Vandag vertel ek julle graag van 'n paar opvoedkundige reekse. Die eerste reeks wat ek graag vir julle wys is wiskunde hoofrekene. Ek het byvoorbeeld graad R tot graad 5, lyk dit my hierso. Ek is nie seker tot waar hierdie reeks gaan nie. Hy het nie die antwoorde by nie, maar dis baie oulike sommetjies wat 'n mens kan doen vir ekstra. Dan is daar hierdie reeks gesyferdheid almal aan boord, leerdersboek. Dit is ook die nasionale kurrikulum verklaring. Ook baie oulike boekies vir ekstra somme. En dan weet ek nie of julle al hierdie oulike boeke gesien het nie, die Cambridge Wiskunde Woordeboek vir skole. Hierdie een is byvoorbeeld graad 4 tot 9. So wat is dan nou lekkerder as jy sukkel met 'n wiskundige konsep en jy kan gaan opsoek presies wat die woord beteken in jou wiskunde woordeboekie. Baie handige boek om te hê. Dan vir Engels, hierdie boek is 'n moed. Dis Faros, English for All, Grammar Rules, Reference Lists, General Knowledge deur Isabel Eis en dit is CAPS compliant. Hy wys sommer vir die woordsoorte, allerhande goed. Dit is regtig 'n moed hê boekie wat 'n mens baie kan help. Dan is daar dieselfde boekie, Faros Afrikaans vir almal, taalreëls, naslaan lyste, algemene kennis, ook deur Isabel Eis en dit is ook KABV geskik. Weer eens, hulle wys vir die woordsoorte, allerhande goeders, alles wat jy nodig het. Dis 'n baie handige boekie om te hê vir jou hele skoolloopbaan. Dan is nog 'n boek hierso, Faros Afrikaanse woordelys en spelreëls. Baie handige boek om te hê. En dan laastens die laaste reeks wat ek vir julle gaan wys. So ek sal sê, as jy vir jou wil belê in iets, dan is dit hierdie twee verseker. Jy gaan dit jou hele skoolloopbaan gebruik. En dan is dit die antwoordreeks, die 3 in 1 antwoordreeks. Hierdie is nou toets en eksamen voorbereiding. Kom ek kyk gou-gou hierso. O, hier onder staan dit. Die antwoordreeks of the answer series. Wonder hoekom is hierdie in Engels? Hierdie een sê dit in Afrikaans. Die antwoordreeks. Nou wat hierdie reeks so vir my onderskei van al die ander reekse of die meeste ander reekse wat ek nog teëgekom het, is hierdie reeks gee nie net vir die antwoord in die wiskunde vir 'n wiskundesom nie. Hy wys ook vir jou die hele antwoord stap vir stap. En dan is hierdie reeks ook beskikbaar nie net vir wiskunde en wiskundige geletterdheid nie, maar ook vir 'n hele aantal van die ander skoolvakke. So ja, as julle enige iets wil aanskaf om julle te help met skool, hierdie is die 3 boeke wat ek sal aanbeveel. Faros English for All, Faros Afrikaans vir almal, albei deur Isabel Eis, en dan enige van die skoolvakke wat jy graag wil ekstra werk in doen, definitief sal ek aanbeveel die antwoordreeks, jou sleutel tot eksamensukses. Maar dit gaan maar net oor die antwoordreeks. En by party plekke, dit is wat ek vir julle wil wys, staan daar 3 in 1, die antwoordreeks of the answer series. Dit is in Afrikaans sowel as in Engels beskikbaar. Hulle het ook hulle eie website, www.theanswer.co.za. Ja, en jy kry ook hulle boeke by Takealot, by Bargain Books, by P&A. So ja, ek raak skoon opgewonde as ek dink aan al hierdie lekker boeke wat die onderwysers en die kinders en die mammas en die pappas en die oupas en die oumas so baie kan help en soveel kopsere kan help voorkom. Ja, laat ek net weer eens vir julle dit noem wat hierdie 3 in 1 die antwoordreeks so wonderlik maak, is dat by die wiskunde, en ek neem aan by al die ander vakke, die antwoord nie net as 'n one-liner gewys word nie, maar die hele antwoord van die som word stap vir stap uitgeskryf sodat enige iemand dit makliker sal kan verstaan. Ek weet hierdie boeke word ook baie dikwels gebruik waar mense ekstra klasse aanbied of ekstra klasse vat. Ek weet dis 'n baie gewilde reeks onder baie van die ouers en ja, dit vul baie mooi aan by die huidige skoolkurrikulum, die CAPS. Baie baie dankie dat julle saam gekyk het. Ek waardeer dit en onthou altyd, jy is die enigste jy. You are the one and only you en daar's 'n sekere bydrae wat net jy tot hierdie lewe kan maak. Miskien is dit jou glimlag. Miskien is dit die manier hoe jy ander mense help. Dalk is daar iemand vir wie jy dalk moet gaan sê jy is jammer oor 'n sekere ietsie wat jy dalk gedoen het of ietsie wat jy gesê het toe jy nie gedink het nie. En dit sluit maar net weer daarby aan. Daar's sekere goed in hierdie lewe wat niemand beter kan doen as jy nie. So gaan uit en gaan maak 'n verskil. En baie dankie nogmaals dat julle saam gekyk het. Tot ons mekaar weer sien. Bye bye.